Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Nou ja, ons het baie pret alreeds hier in die kombuis saam met chef Beatrix Thornhill. Sy is van Social Kitchen and Bar daar in Johannesburg. En nee, sy is nie uit Holland nie, al is dit 'n Beatrix, nee. Was sy nie so? Ons gaan vandag botterskorsies of botterbroodjies maak. Is 'n botterbroodjie of soos hulle sal sê, 'n skon? Ek dink al die mense weet wat 'n skon. Ag, natuurlik. Net Beatrix, waar begin ons? So, net om vir julle te laat weet, ons gaan vandag 'n vegan-vrye botterbroodjie maak met Be Well mayonnaise. So, wow. Ek meen wat meer. So daar gaan 'n bietjie van alles vir almal wees en ja, laat ons begin. So, yes, het jy vrae of gaan jy? Nee, ek het nog geen vrae nie. Ek sien net hier's wit poeier. Gaan jy kyk en sien wat ek doen? Alright, fantasties. You may start, ma'am. So, ek maak die scones, jy observeer en dan jy weet nou hoe om dit te doen. So ek neem aan jy gaan dit vanaand by die huis ook vir jou vrou lief maak. Ek sal probeer. En dan gee jy vir die ernstige gesig gee van nuus lees. Hoe gaan ons daarmee doen? Okay. So, die kykers by die huis, ons het 500 gram self-rising flour by ons wat ek gaan ingooi. Dit is eintlik baie maklik en 'n eenvoudige resep. Obviously het ek nie 'n maatkoppie nie want die chef weet gewoonlik hoeveelheid natuurlik, maar vir kykers by die huis, dit sal 'n halwe koppie Be Well mayonnaise wees. Onthou, Be Well mayonnaise is vegan friendly. Daar's geen dairy in nie, so wat meer wil jy hê? François, wil jy nie 'n bietjie jouself handig maak en vir ons in die kombuis verwyder asseblief? So wat ek ook. Nee, jy's okay. So wat ek in die beker het is coconut milk. So ek gaan dit bymekaar gooi. So basically wat gebeur is die coconut milk is maar net om die mayonnaise bietjie thin down te gee, om dit so te stel. So ja, ons gaan dit doen. Ek wil amper sê knippie sout, maar dit gaan seker so 0.5 teelepel van sout wees en dan 'n teelepel caster sugar of fyn suiker. Ekskuus. So enige persoon kan hierdie eet, nê? Nee. Ouens wat dan nou soos jy sê vegan, ouens wat nie diereprodukte eet nie, is welkom om dit te geniet. Dan het ek 'n bietjie chives wat ek by dit gaan gooi. So jy roer maar net 'n bietjie meer en meer. Ons gooi dit natuurlik. Ons gooi dit by die self-rising flour wat ons hierso in die bak al het. Ag asseblief, jy's fantasties, jy sê. Enige vrou se droom, 'n man wat in die kombuis kan help. So in hierdie beker het ek Sprite wat ek hierby gaan gooi. So net om vir die kykers by die huis 'n idee te gee. Die Sprite is eintlik jou rising saam met die self-rising flour gee vir die rysmiddel en dan jou suiker se bietjie sweetness ook en dan die mayonnaise is actually jou botter wat jy by het. Sure. So, wat jy met jou hande meng, sien maar net. Natuurlik, jy hoe besiger dit is met jou hande, hoe beter. Is dit? Ja, natuurlik. Okay, en dis skoon. En natuurlik, en dis waar die TLC inkom, François. Onthou jy nou weer? Okay, daar's nog 'n bak, baie dankie. So wat ek nou gaan doen, François, jy kan luister terwyl jy werk. Ja, luister. So, wat ek doen, ek het se man? Ja, natuurlik, jy kan nie multitask nie. So wat ek besig is om te doen is basically net om die meel te incorporate, om dit so te stel, bymekaar te sit. Ons gaan wat doen mens dit? Soos julle sien, ek maak 'n loaf om dit so te stel. En dan gaan ek dit net in little soos 'n broodvorm. 'n broodvorm en dit sny. En dis basically dit. So jy rol nie bolletjies in. Nee, ons doen nie bolletjies nie. So ek gaan dit net so los, ek gaan hom sny en dan gaan ons dit op die bakpot laat sit en dan bak jy dit vir 15 minute op 160 grade of tot hulle goudbruin is. Ooh, dit klink opwindend. Terugkom dan gaan ons vir julle wys wat kan ons daarmee bedien. Dit lyk lekker. So, kom ons hoor nou wat gebeur hier in die kombuis bietjie later. Hallo. Beatrix Thornhill is hier by ons in die ateljee kombuis en ons sien so uit dan ons het botterbroodjies gemaak. Heerlik. En dis nie enige botterbroodjie nie, dis 'n vegan botterbroodjie. Dis 'n vegan botterbroodjie. So, haal hom uit, suster, haal hom uit daai oond. Gaan hulle uithaal vars uit die oond uit, soos jy kan sien. Oef. So, wat ek nou voorstel is die volgende. Hoe lank bak dit nou? Sien net weer. Dit het so 15-20 minute gebak. Goed. So net tot goudbruin toe. Net een ding onthou, dit is nou 'n vegan botterbroodjie, so ek het hulle nie met 'n eier was gegee nie. So maar op die einde van die dag, die wat wil hulle glans gee, jy kan 'n
wat noem is dit, eier, netlits, een klein beetje melk bijgooi, dit wil opsmeer en jy het een beautiful... Dat is net een halve vegan broodje, maar... Dit is net een halve. So wat ek wel gedoen het vandag, ek kyk ter vir ons vegans, ek het bieke een pesto hierso wat nie parmesan in het nie, dit het net pine nuts in, en ek het actually wat nu mens dit, een cream cheese smeer hierso, wat met coconut oil gemaakt is. So, dit is baie interessant. Eerste keer wat ek het sien, so, die guacamole, ek het hummus, ek het jalapeno smeer daarso, bly weg asseblief, bietjie olywe. Die punt van hierdie hele display, as ek het so kan stel, is basically om net vir mense te wys, 'n skaan hoef nie net vir 'n ontbyt te gaan nie, ons doen het sommer deesdae vir 'n all day time, ja. Weet ek, maar hoe besluit 'n mens watter type smeere gee jy saam met die broodjies? Die is nou maar my persoonlike tuisbats, as ek het so kan stel, maar op die einde van die dag, dit is 'n savory. So, jy kan maar besluit waarvoor is jy lus op die einde. En dan vir ons vleiseters, stik 'n bietjie kaas, 'n bietjie biltong, daar's 'n lewer, 'n hoenderlewerpartjie. En biltong en lewerpartjie gaan altyd wonderlik saam. Sou 'n mens ook, ek wil definitief proe, maar sou 'n mens byvoorbeeld ook konfyt en room, as jy nou nie 'n vegan enig maak nie? As jy konfyt en room wil bysit, onthou ons het chives ingesit. So die soet en die sout gaan reg saam? Dit gaan perfek werk, jy kan hierdie chives uithaal. En jy sal fijn wees. Oké, ek wil proe. Gaan ons proe. My mond water. Alright, laat ek nou net bietjie hierdie vir jou hierso kan sny en vir jou, dat jy kan proe. Ook soos julle kan sien, ek het nie botter hierso nie, so. Ons het daarom die paramedicus hierbo in die ateljee, dat sou jy nou brand is daar. Dit is fantasties. Wil jy vir jou 'n kombinasie aan mekaar slaan? Waarvoor is jy lus vandag? Weet jy wat, nee, ek is nie 'n vegan nie. Fantasties. So ek gaan definitief, weet jy wat, ander mense, wat ek altyd sien ander mense doen ook, nee, is, hulle sal, party mense sal die broodjie vat en smeer, nee, of anders sal boop sit, anders sal die broodjie breek. Wat wil jy doen? Wat is die regte manier? Wil jy dip of wil jy smeer? Kan ek maar maak soos ek wil? Dit is jou kombuis om nou weer. Oké, natuurlijk. Dit is jou kombuis, ek is maar bietjie, ek is maar bietjie rustig. Ja, maar onthou jy my nog vir my die secrets gee van ernstige nuus lees ook. Natuurlik, ek hoor jou. Jy moet nie dit vergeet nie, hoe ernstig moet mens wees. Hoor jy, ek is baie ernstig oor hierdie broodjie, hy is baie bros, nee, is lekker. En hy is sacht en hy is just the way you want it. Wat is hierdie, avocado peer? Daar is avocado, guacamole. Dit brand nie, nee. Nee, daar is geen brand hier so vandag vir jou nie. Maar onthou, soos jy vir my sê, die paramedics is boos, so ons is fijn. Paramedics is daar? Kan ek een biltong proe? Jy mag biltong kry, soveel soos wat jy wil. Hoorie, hierdie is baie lekker, hoor. Jy kan rechtig maar hierdie kry, ek sal boter op gesmeer het, want ek is nie vegan nie, maar... Dankie, Bedriek. Dit was baie lekker. Maak vir jou hiervan. Welkom by die Groot Ontbytse YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou, ons hou jou op hoogte van sake en voeg dageliks nuwe videomateriaal by. So, as jy dit graag wil sien, klik op die subscribe knoppie. Kom, klik. Muis. Ja, daar is hy, daar ene, subscribe, daar is hy.